Jy is so groot deel van my lewe en ek kan nie sonder jou lewe nie. So ek wil weet. Sal jy my best man wees, Dandrey? Natuurlik sal ek. Great. Nou is het tyd om vir Estie te vra om met my te trou. En wat is die chocolate mousse surprise? Surprise! Systraat, every Tuesday night only on YouTube.